volgende by 'n sirkel. As jy na 'n sirkel kyk, dan word die afstand van die omtrek van die sirkel deur die middellyn tot by die omtrek aan die ander kant. Hierdie is een reguit lyn en dis die kortste pad van die omtrek tot by die middellyn en van die middellyn tot by die omtrek word die deursnee genoem. 'n ander woord vir dit deursnee is die middellyn, die middellyn en dan nou sommer direk vanaf Engels af diameter. So wat weet jy van die middellyn? Die middellyn se lengte is gelykstaande aan 2 maal die radius. Nou wat is die radius? Die radius is hierdie afstand van die omtrek van die sirkel, die kortste pad na die middellyn toe. Dit word die radius genoem. Dis die radius en dit is mos wat 'n mens nodig het. Kom ons herhaal net weer, as 'n mens 'n sirkel se omtrek bereken, wat sit nou weer? 2 pi radius. Waarvoor staan 2 pi radius? Dit beteken 2 maal pi maal radius en gewoonlik gee hulle vir jou die pi se waarde, hulle sê gebruik of pi gelykstaande. Jy kan gerus gaan kyk op die internet hoe pi bereken is en dan of wat dit beteken, dan die oppervlakte van 'n sirkel. Die oppervlakte van 'n sirkel wat jy dan moet uitwerk is gelykstaande aan oppervlakte gelyk aan pi maal radius maal radius. Soms word die radius nie vir jou direk gegee nie en moet jy hom bereken. Hulle kan byvoorbeeld vir jou sê van daar tot daar is die afstand, sê nou maar 25 millimeter. Dis nou hierdie afstand. Nou, dan moet jy kan aflei en weet dat die radius gaan dan gelykstaande wees aan die helfte van 25. Die helfte van 25 en dis 12,5, kom ons sê, dis millimeter, dis wat daar gegee is. Want as dit vir jou hier so gegee het, beteken dit vir jou dat die middellyn se lengte is dan ook 25 millimeter.